Ok, hier so het ons nou baie selektief. So ons is regwind in, jy sal sien die headwind reg van vooraf. So dan gemerk ons eers die jaar iets onder die wind uit. 141 minus 4 gedeel deur 3 gee vir ons so 1. So hierdie is omtrent 140 yards. Ek gaan so die helfte van daai wind vat. So ek vat die midrange wat 16 myl per uur is, die helfte daarvan, so jy kan deur 2 deel of jy kan maal 0.5 vir 50%, so is 8. So ek wil hierdie hou omtrent 148 yards slaan. So dit gaan beteken ek omtrent, as jy na die agteryster kyk, full backspin van die tee volgens magnets is dit 153 yards. So dit gaan so 98% wees. Nou, okay, nou gaan ons na die spin toe. Klik op die groen kol, hou in tot heel onder, dis full backspin. Nou vir daai wind gaan ek basies vir elke 7 myl per uur gaan ek een klik backspin verminder. So in hierdie geval as ons op die 17 werk, as so 2, 2,5, so ek gaan so 3 kliks backspin minder maak. So daar as ek nou net bo die lyn is 1 klik, 2 kliks, 3 kliks. Daar is ek nou basies daar en ek het gesê ek moet hierdie outjie so 198% slaan. Omdat hierdie wind, hy is so klein bietjie van regs na links, so ek gaan afdien teen die wind in, 98%, om dan basies te kompenseer vir daai wind. Ok, 98%, so ek sê seker daar, bietjie afdien. En nou slaan ek hom op die ding, het behoort ok te wees. So bietjie links, maar daar kan jy die basis skryf van hoe ek hierdie ou sou beplan.